Hammy? Hallo Rikus. Wat sal nee, wys vir die mense wat is aan jou hand. Nee. Is 'n vibe. So hy vibe die hele tyd. Hy lieg, man. Dit stink so as Nee, is nie, ek het nie. Dis nie eers myne nie. Ek het hom hier op die seat gekry. Wie se 'n Henry? Wie, jy moet ophou rook hier in die studio, hoor. Gaan waar die mense kom nie meer hier na Rikus. Hoe was jou week? Hoorie, baie dankie dat jy vra, Rikus. Dit was regtig baie lekker geweest. Ek het gedrink? Ja, gedrink die ja, week? Natuurlik het ek gedrink. Ek het die Ubaru Interunie gehad. Dis my jaarlikse my jaarlikse funksie waarby ek nogal die meeste vasvat. Hy's rof. Ek was mos laas. Jy was laas jaar, jy het gesing daar, ja. Ja. So dis 'n boeresport wat Ubaru doen. Dit is unbelievable. Dis my 4de jaar wat ek daar was. 200 jong boere reg oor Suid-Afrika wat kom boeresport teen mekaar doen, vlotbou, touchies, toutrek, boogskiet, hulle gooi, maar dis 'n bachelor's party. Moet nooit jou vrou so toe vat. Jy het die fout gemaak om Sy dit ja, te sy is doen. in my orkes. Ja. Ek gaan nooit weer doen nie, Manne ja. was mal oor haar daar. Ja, dit was verskriklik. Ja, dit was nogal rof. Ek het geweest. amper bolle gerol daar. Daai jy. Maar sien dit as 'n kompliment. Jou vrou Ja. is iets om na te kyk. Nee, ek was daai aand dan, dit was verskriklik, maar het was Ja, lekker. Het was lekker. Nee, hoe was jou week, Rikus? Lekker week gehad? Lekker. Ek voel nou beter vandat ek van die boot af is. Okay, het jy recover hom nou? Ja, dit na was week. verskriklik hoor. Ja. Het my seer gemaak op daai MSC bote, hoor. Ja, het jy van daai, jy kry mos daai boekies, daai drinkboekies, het jy unlimited boekies gehad? So Hoe dit gewerk? Kurt hulle het vir my so 'n kaartjie gegee, Ja. maar jy het net ek dink 20 soft drinks, 20 Hard drinks. Ja. Ja. Maar toe hoor ek deur die grapevine, hulle sê dit net vir ons. Okay. Maar dit is myne was unlimited. 'n Golden card. Oh my Toe kom ek dit agter en toe Toe wys jy, toe drink jy daai boot in 'n negatief in. Hoorie, maar wie wat die snaakste vir die boot en die lekkerste vir my, maar ek weet nie of mense weet nie. Ja, hulle weet. Dozy was 'n Sampie boot. Ja. So hy's nou al 4 en 'n half jaar wat hy ons opgehou drink. Korrek. So jy het sy kaart ook gevat. Nee. So dis vir my die lekkerste saam met hom om nou saam met hom en hy's heeltyd so, hy gaan slaap laat saam met ons, maar hy drink nie 'n druppel nie. Hoe great is. En dis asof hy my so half oppas op die boot. En dit Yes, was nou vir my lekker, ons het net rolle geruil. Dis wat dit is. Verstaan, want ek het hom al die jare opgepas. So En sien dit jy was nou nou. nogal lekker. So as jy mooi, laat dit 'n les wees vir die mense daar buite. As jy mooi kyk na die ouer mense, na die seniors, dan gaan hulle eendag mooi kyk na jou. 100% En soos, dis wat baie nou soos gebeur ons het. gas wat ook hier is vandag. Baie Want soos ons gas. Ek dink hy ons ruil ook rolle deesdae. Ek dink so, ek dink hy kyk nou weer mooi na ons ook. Ja. Of dink jy ek lieg? Nou praat jy stront. Nou lieg jy. Want kan ek nou vir jou sê, ons deel elke jaar by Afrikaans is groot deel ons kleedkamer saam. Ja. En ons het hierdie jaar het ons by, was dit Laeveld Agrochem? Ek weet nou nie, iemand het vir ons sulke flippin mooi bottels gin gegee met sulke goudvlokkies in. Ja, so duur ding. Duur flippin, wie is dit, Agri? Ek sorry Agri. Hoe was was dit? Agri gewees. Het vir ons hierdie flippin mooi bottels gegee. En dis eintlik van daai bottels wat jy nie drink nie. Jy sit hom in jou kroeg met hierdie goue vlokkies. Toe dag 1 toe gaan my bottel, dag 2 toe gaan Ja. sy bottel. En toe gaan ons oor na Rian Benadi se, nee. Ja. Rian is toe huis toe. Ja. En toe, hy het vroeg gewaai, toe besluit ons, nee, kom ons klim hier by Rian se bottel, want hy het mos nou van ons inne gedrink. En toe ons sy bottel klaar maak, toe gooi ons vir hom water in. Ja, want hy sê heeltyd hy dit is vir Melissa of vir sy vrou. Hy Ja. wil hom baie Wil dit graag. nou graag. So lekker, hy drink ons inne, maar hy het nou hierdie bottel vir sy vrou. Dis jou moerpel. Toe drink ons syne. Toe drink ons syne op en toe gooi ons water in. En toe hy by die huis kom om dit vir Melissa te gee, toe wonder hy nogal, maar hoekom het syne nie vlokkies in nie? En toe het ons later vir hom gesê dis waterpel, dis nie gin nie. So Rietjie, ons gas nou vandag. Hoe kan ek dit stel? Praat maar, wees eerlik. Ja, is jy al gesien in die Ja. bedryf as 'n sekssimbool? Nee, nie ek nie, nee. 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 Dis nogal hel. surprisingly. Whatever. Maar dit Ek is claim dit. Jy claim ek weet dit, mos nou ja. ek is nie die mooiste man nie, maar sou ek maak se lekker ou. Jy's 'n lekker ou, dit is. Verstaan, so jy moet opmaak vir jou lelikheid. Dan is ek ekstra naar. Yes, ja. So wat jy eintlik sê is jy kan nie 'n sekssimbool wees en 'n lekker ou wees nie. Wel, Maar ons gas, hy's hy is beide. albei. Hy's En dis wat beide. van hom so uniek maak. Hy's die enigste ou in die wêreld wat so is. En daarom raak vrouens so verlief op hom en mans. Dis presies. En dis wat dit nog so uniek maak. So hy is die eerste ou in ons land wat ek ken wat as 'n sekssimbool. Onthou jy, daar was 'n poster van hom en Henry kan dit opbring wat hy Saam met James Small en Andre Joubert. Daai een wat hulle so Daai kaal ene so hardloop. wat hulle so sprint. Ja, Henry en in die gesig, hoor. Haal Joos se kop uit en sit Jay se kop in. So hier, ek meen, hier sit hy, maar onthou jy daai foto wat hy so op 'n banner was met sy hemp wat so oopgeknoop was O, ja, met 'n 8-pack? In my lewe het ek nie geweet 'n ou in ons bedryf wat 2:00 die oggende gaan slaap, brandewyn en coke drink, pies vreet, kan enigsins lyk En nou wil ek soos jou daai. iets sê. Jy weet hy gym nie 'n dag in Ek sy weet, lewe. en dit was voor Photoshop ook daai tyd, want dit was in die 90s. Dis nou obviously gene. Hy is so. Ene. En ek meen, sy laaitie is ook hier vandag en jy kan sien hy's ook gesny soos 'n kafeekat. Dit is in hulle gene laat hulle so. Dames en here, Die legende. Die legende, die sekssimbool. Mens gooi nie die woord legende sommer rond nie, maar hy Nee, is. hy is 100%. Kerels. Jay, Hoorie, hoe lyk Okay, dit daai ek het nou intro? klaar my dood gelag en ek het nog geen woord gesê. Is dit 'n mooi intro? Kan ek daai intro op my shows gebruik? De 100%. Dames, ja, aan die einde, dames en here. Dis Jay. Hoorie, sien jy jouself as 'n sekssimbool? Nee, glad nie, my vriend. Ek sien myself as 'n alkoholist. Okay, so een van hulle is waar. Een van hulle So dis is nog jou mooiste eienskap. Jy sien jouself nie so nie, want jy's nederig. Jy's nog nederig Jy het ook. wragtig alles gekry. Stop. Hoe de moer is dit moontlik? Hy kan sing. Hy lyk goed. Hy drink lekker saam met die boys en dan sy nederig. Hy's nederig. Ja. Wat is hierdie? Wat is hierdie? Wat gaan hier aan? Ja. Welkom by Twak. Min ouens kan jag soos hy ook. Dit kan ek wys. Jy's reg. Kyk, hy kan skiet. So dis die enigste ou in my lewe saam wie ek gaan jag het wat met een skoot twee kudubulle doodgeskiet het. Hoe de moer het dit gebeur? Maar dit was 'n bietjie van 'n frats. Vertel bietjie. Dit was 'n bietjie van 'n frats, maar ja, dit sal obviously nooit weer gebeur nie, maar Net ek en jy. ek en jy het aangelê op twee kudu's wat gehardloop het So. en hulle het voor die bakkie ingehardloop. Ja. Twee jong billetjies, ons het vleis geskiet so. Wat O, maak my so? jette. Wil jy hom gou antwoord? Antwoord hom. O, dis jou wekker. Jy moet opstaan. Jy kan nou maar opstaan, hoor. Hoorie. Is dit hoe jy elke oggend wakker word met SpongeBob SquarePants? Hoorie, dis amazing. Nee, daai is 'n alarm vir my. My vrou het Jou 'n medikasie. French bulldog. O, En jy weet mos die goed is mos vreeslik sieklik. O, So hy is sy zeer kry sensitief. epilepsie. So as daai alarmpie afgaan, dan moet sy nou 'n pilletjie drink. O, ek dog as haar alarm aangaan aan die En hond sy het lyk epilepsie gekry. Sy is so vierkantig soos sy lyk soos SpongeBob. So ek het maar daai ouetjie gekies. Hoorie, maar julle is albei nou hier bo in Pretoria. Wie de moer gaan daai pilletjie nou gee? Dis wat ek nou net sit en dink. Ja, Gaan nou nee. met 'n plan maak. En is dit 'n setpilletjie? Wie moet die pilletjie nou Nee, daarom. Hier op die plaas is ons een groot familie. Ons gee om vir mekaar, net soos Verseker. Hulle gee om vir Ons moedertaal wat ek regtig waardeer. Verseker is baie mense se perfekte keuse. Dis hoekom my baas geen ander versekering hoef te soek nie, want hy weet Verseker staan agter ons en jou ook. Klik hier of besoek ons webwerf. Verseker jou kar, jou huis, jou besigheid, jou taal. Sien julle net so baie uit na die jagseisoen? Ek en Rieke se hande is al klam gesweet. Ons kan nie wag om haar eerste skoot te trek nie. Maar moet jy altyd met iemand anders se geweer skiet? Wel, ons het vir jou 'n oplossing. Lock and Load maak, in Engels noem hulle dit custom made gewere met proeflope en GPO teleskope, en gaan kyk net wat hulle het. Dit is nou die elite van die elite gewere en hulle maak hom vir jou na smaak. So gaan maak 'n draai by Lock and Load. Ek en hom het self elkeen 'n geweer van hulle natuurlik. Die ding is net jy gaan nog steeds bokkoors kry, maar jy gaan raak skiet. Nou maar toe. Daar het julle dit. Hulle is in Erasmus Kloof en is die vriendelikste manne wat jy ooit sal ontmoet. Hierdie jaar doen Ngiri Auto in samewerking met Tire Mart Hatfield 'n golfdag op die 22ste April 2026 ten bate van Lighthouse of Hope. So maak seker jy bespreek jou vuurbal of as jy net by 'n gaatjie jou besigheid wil bemark, maak seker jy kom in kontak met Ngiri Auto. Sien julle daar. Maar vertel Sit hom in 'n wors. Vertel hom van die kudu-bulle. En die man dit was net regtig 'n frats, maar dis een van daai wat hulle toe nou en die manne in die bakkie, ons het eintlik nog lekker raserig geweest, want dis die begin van die en ons het vleis geskiet, so ons het nou nie geworry oor trofees en goed nie, Ja, maar dis in elk geval vir help, hande vir hoop, help. Ja. Okay. En die twee bulle hardloop en hulle skree en ons sê alright en ons line op, ek en Rietjie line op en die twee bulletjies hardloop reg voor die bak en ons sê stop. En toe ons stop, toe skiet ek vir die agterste bil om hom nou plat te trek. En toe ek wil herlaai, toe sien ek met die ander daar albei lê en ek dink, well done Rietjie, hy het Ja, Hy het ook 'n skoot geskiet. Sê nee, ek het nie geskiet En ek nie. sê dis well done, ons het albei. Hy sê nee, hy het nie geskiet nie. Dis ek soos wat. Toe sy deur die nek, waar het hierdie ander een toe Die agterste een het ek net so 'n bietjie af van die wervel af, maar hy's deur die nek en mooi slagaar afgeskiet. En die voorste bil presies agter die kop. So, Glo dit. hy het net daar gedrop. Nee, ek meen dis En die een het ook net so 'n bietjie opgespring en teruggeval. Toe lê die twee, hulle kyk so kante toe. Hoorie, In die dis pad. amazing. Dit is 'n Ja, dis 'n frats, maar Twee, jy kan daai plek, daai plaas moet hulle eintlik noem, twee kudu's met een skoot Du Plessis fontein. Dood geskiet. Nee, dit was 'n bietjie van 'n frats, maar ja, dit was lekker. Dit was lekker dat daar getuienisse was. Nee, ja. As jy dit op Want jou as jy eie moes gedoen het, sou niemand jou geglo. Nee, as hulle dit geglo. Ek dink niemand glo nie. Nee, dit is En dis maar ou 300 Win Mag, hy maak maar net mooi, hè. Nee, dit is hè. Lief vir daai geweer. Nee, maar jy like die jag ding, né? Wat sal ek en jy al op 'n Baie. jag saam? Ja man, by daai wel, die jaar daarna by Jaar dieselfde daarna by plaas. dieselfde jag. Toe was jy toe het ons nog vir Shaal begrafnis gehou. O, gedenkdiens gedoen. Ja, ek onthou dit. Ja, dit is Dus ek dink die mense by die huis dink nou, het hulle vir 'n ou gedenkdiens en dan lag hulle daaroor. Dit was net 'n grappie, hoor, hy het uitgepaas in sy Hy het so in sy stoel gesit. Toe hou ons vol. Roudiens. Hoorie, nee, ek het jou op 'n jagtrip geniet. As jy ooit die geleentheid kan kry om so met hierdie man op 'n jagtrip Jy moet. Kerel. Dit is 'n moet. Nee, dis 'n fantastiese ervaring. Weet jy wat doen hy? Hy lig jou. Met ander woorde, jy weet mos dag 2 gaan dit nie goed met hom. Nooit nie. Maar dan Nooit nie. dan hy kry jou daardeur. Ja, as hy met daai kouse en outfit daar uitloop in die oggend, is my moed klaar. Het jy asseblief nog op jou foon 'n foto van jou jag outfit? Ek sal kyk, ja. As ons een kan kry, ek wil net een keer selfs daar by hulle of een daar by Piet Leroux. Wat jy met die verskillende kouse en plakkies en 'n Hawaiian hemp. Hawaiian hemp, ja. So kleurvolle Ek jou hemp. sê wat bewys. Maar dan's jy eintlik 'n fenominale jagter. Maar dit is wat Dat ek jy bewys. met daai klere Ja. nog steeds 'n boks. Jy het nie camo nodig. Soos wat julle met julle ten duurste pakkies daar aankom. Ek kom met my ou rugby kouse daar aan, 'n PT broekie, Hawaiian T-shirt. En hy leen iemand se geweer. Ja. Sien, jy het nie al daai keer nodig om te Hy jag skiet hom nie. nie eens in nie. Hy sê nee, maar hier gaan sien met daai ene. Dit wys my net 'n bok is kleurblind. Hy sien nie. Hy kan daar met 'n wat se naam, 'n sekuriteitsreflecting vest daar aankom, hy is nog steeds 'n bok. En jy's ook nie die sagste ou in die veld. Ek kan nie, daar is nie 'n filter aan my nie. Ek kan nie. Dis nou nog een ding wat ek moet doen. As ons ooit weer gaan, asseblief gaan sit saam met hom in 'n hyde. Ek sal nie kan Dit nie. is nag. Hoe gaan jy dit maak? Nee, dit is Jy kan taaf nie. vir my. Hy's elke Jy gaan 2 mos minute heeltyd moet hy lag. pee. Dan staan hy op en maak hy die hyde se deur oop. Sê pee net in die En dan bok. kry hy ou mos maar 'n pensie ook van die brandewyn hier vorige aand. Jy poep, ek sit in poep op binne en dan, ek kan nie 'n hyde sit nie, want ek kan nie langer as 'n minuut stil bly. Onmoontlik vir my. Verskriklik. So jy het obviously nog nie uit die hyde uit geskiet saam Ek Nee, het nog nooit nee. saam met hom uit die hyde. kan nie. Daar kom daar, ag nee man, tot die voeltjies. Ek glo nie dat Alles jy uit 'n waai. hyde uit kan skiet nie, want daar kom die bokke nie. Klaar, dis onmoontlik. Hoorie, ek al so hoe gaan dit? Sorry man, hoe gaan dit met jou? Ja, en welkom. Ja, my baie vriend, welkom, dankie julle. hoor. Ja, hoe gaan dit in Dis die lank, Kaap? ek het so lank uitgesien om bietjie met julle te kom praat. Ja, want ons het Ja, jou dis maar gevra in 2011 die eerste keer. En dis nou 2026. Dankie dat jy vir ons tyd gemaak Nee, het, hoor. absoluut. Hoe gaan dit daar in die Kaap? Dis 'n Lekker. ander lewe julle. Dis rustiger, hè. Nee. Ja. Dis baie rustiger op 'n ou se siel en op 'n ou se energie is meer en kry bietjie meer suurstof in. Ja. Kom ons hoor hoe klink my neus. Ek is een aand in Pretoria. Presies. Ja. En nou het jy Sommer so- sinus. Ja. Jy weet jy en Rassie bly in dieselfde dorp. Ja, Jy hom nee, ek gesien het al hom daar. ons 'n bietjie raak geloop Het hy, daar ja. en hy het soos favorite spot daar in Eden on the Bay rond waar hy like om daar te gaan uithang. Hoorie, waar is jy Melkbos? Ek is in Melkbos, ja. Ja. Nee, en jou kinders is ook in Melkbos. Melkbos in die skool, het twee kleintjies wat nog oor is in die laerskool en dan enetjie op die hoërskool en oudste man hier, so is klaar. Hy's klaar al, ja. Ja. Het hy nie nou hy het nou oor see bietjie gaan travel, né? Hy het so 'n bietjie gaan Slawiese meisies gaan kyk daar. En? Ja. En hy sê hulle is pragtig. Gaan hy trou? Hy was op pad met die enetjie te trou, ja, want sy was aan vrek mooi. So hy het vir my die foto stuur, toe sê ek nee, jy kan maar vasmaak. Jy kan maar vasmaak. Ja, nee, dit gaan pragtig uit. Maar die ding is met Maar sal dit dan nie vir jou 'n probleem wees byvoorbeeld nie as hy haar nou huis toe bring en Dit sou moeilik wees om nie vir haar te kyk nie. Nee, maar Sorry, is dit wat jy bedoel? Nee, ek wil eintlik wat ek vir jou wil sê is hulle jou pa sien is dit verby, hoor. Maar Kyk hierso. Dan gaan hulle vir jou sê, hoor, maar jou pa is hom verskriklik mooi. Stop vertrekkie. Jy, maar wat ek weet, okay, as ek mag, hoe oud is jy nou? Jy hoef nie te sê. Nee, ek mind nie. Ek haak nou 49. En dan Jy Kan jy lieg. glo? So volgende jaar is my 50. Gaan julle by my 50ste wees? Asseblief kan ons Sal al julle vriend. sal julle vir my kom? Nee, definitief. twak praat. Dis goed, Ja, twak praat. kan ons Ja. net 'n brandewyn. As ek nog kan brandewyn drink dan. Hoorie maar, hoe is dit? Ek meen, kom dit van jou pa af, van jou ma, want ek meen sonder nou om, jy lyk donders goed. Jy's nog hot. Ek meen, so hoe die Is moer dit lyk hoekom jy ou? gepraat het van die mans wat Ja, mans wat ook verlief is op jou. Maar is dit net in julle gene of oefen jy? Het jy 'n gesigroom? Wat 'n moer doen jy? Ek weet nie wat om jou te sê op daai vraag nie. Nee, want hy doen regtig niks. Ek is nie lief vir gym nie. Ek hou van enige iets wat Sleg is vir jou. aktiwiteit is. Ja. Wat fun is om te doen. Ja. As ek dan oefening inkry as gevolg van dit, dan is dit great, maar ek hou nie van gym en Ja. Ja. Jy het nou nie 'n treadmill by die fietsry huis en of sulke goed jy nie, doen nie nee. sit-ups en push-ups in die Nee, oggend. ek is eintlik bietjie lui op die oomblik. Ek moet myself bietjie regruk want ek raak nou Ja, maar dis die see, dis wat die see doen aan nou. Ja, is chill daar die hele tyd. Wys hy na sy maag. Ek meen hier, kyk. Begin nou. Kyk hoe lyk ek. En ek meen ek is 39. En hy het al 2 komritse gedoen. En kyk hoe sleg. Ja, ek moet uitgaan in die oggend en gaan oefen. Ek moet 'n punt daarvan maak. Maar ek moet ook eintlik. Ek dink is belangrik, maar ja, ek is te chill by die huis. Ja. Maar jy hoef dit nie te doen om goed te lyk. Jy doen dit maar net om jou kop skoon te kry. Mens moet dit doen, ja. Ja. Want dit is nou Ja. Nee, ek hou van fisiese aktiwiteite wat fun is. Ek is baie lief vir swem. Ek dink dit help. Maar nie dat ek op die oomblik baie swem nie. Swem nie, ja. Want die Weskus se water is 'n bietjie koud. Ja, gaan 'n bietjie koud daar, nê. Is nou 'n bietjie koud en ek swem maar moeilik in 'n wetsuit. Nee. Ja. Maar gaan kap jy in die oggend so nou en dan as jy nou met jou hond gaan stap, want ek weet jy gaan so nou en dan met die honde strand toe dan die gaan kap jy 'n lekker koud Mia cold doen splash. daai cold dinge. Tom, nee, dit is nie 'n maatie hoor. As jy nie, nee. inloop. Kyk, daai eerste paar stappies is nie 'n probleem nie, maar as die watervlakkie nou hier by die knater hier area rondkom, Ja. dan is dit maar verskriklike pyn. Oom, En hulle sê dit gaan oor. Ja. Ek het die een keer het ek gegaan, toe sit ek nou 15 minute saam met Mia Maar Mia like dit. tot hierso toe nou in die water. So, Wat sy nee, doen sy dit? like it. Sy Het doen jy baie- foto's van Mia? ja, van Mia. Ja, van haar kop wat sy uitsteek. Nee, wat sy moet nou weer uitkom. Hoor jy weet Ek mos sal hom daai. kry. Jy weet mos daai jy kry in die see hierdie is meer ek sal nie sê is 'n slak of ietsie, maar as jy aan hom vat dan trek hy so terug. Jy weet mos jy kry hierdie Ja. hierdie Wat soos noem mens dit? Soos 'n perlemoen ook as jy hom vat dan krimp hy in, maar dis nie 'n perlemoen nie. Daar's 'n ding wat as jy jou vinger op hom sit dan krimp hy so in en dis wat 'n ou se Jy moet nou stop. Dis wat 'n ou nee, ek praat nie van jou vrou nie. Ek praat van 'n ou se peester. As jy in daai koue water gaan tot hy gaan trek weg. ook mos so in. Ja, vinnig. Hy gaan in die lyf en waar dit Baie warm vinnig, is. maar nie vinnig genoeg om nie pyn te hê. Nie pyn, ek hoor jou. Ja. Maar die pyn gaan weg. Ek het dit een keer gedoen, 15 minute daar gesit. Maar toe is ek redelik nam Ja. oral. Ek was bekommerd dat dit nie weer gaan Laat hy nie sak. weer gaan. Ek meen vir alles 'n ou 50 slaan dan het hy ou nou Dis my probleme ding. met daai ding om Ek het gewonder of gaan dit weer uitkom. Ja. Hoorie Jay, Hallo julle. hoorie jy het dan 'n verskriklike mooi vrou. Sorry Sena. Ek meen Ja, jou ma, jou Sena, ma is verskriklik. Ek nou vandag vir jou sê. Kyk, ek kan nie by oë van haar af. Dit is nee, sy is pragtig. Nee, ek het haar maar raak getrou. Jy het, Yes, nee. jy het. Kyk. En kyk, en sy kan my handle. Ja. En ons ek min dink wat dis jou die kan handle. belangrikste, want as ek nie vir Mia gehad het nie, dan was ek seker maar verskriklik. Ja, ek kan net dink. Sy Maar is weet dit nie, dit sy is so, weet hoe nee. my rond te ruk en jy weet. Weet jy wat, is dit Sy nie slaan maar nogal hard. Is dit nie maar met ons al drie eintlik so? 100%. As jy nie 'n Ja, vrou ja. Die universe het geweet. Waar sou jy gewees Wat om het? vir 'n ou te gee. Waar sou Nee, jy nou absoluut. gewees het sonder Sandra? Nee, my vriend, ek sou nou nog in Kanada gewees het en ja, In 'n kroeg. Jy weet, Soos hierdie tyd van die dag. Ja, jy met weet 11 in 'n kroeg. kinders. Jy weet mos Ja. hy het gras gaan sny, hy het gras gesny. Hy was al In Kanada. In Kanada, ek beloof. Eintlik ja, Wel, jy het rugby gespeel, maar wat noem jy dit? Maar my- Landscape. Landscape. Landscaping. Ja. My word. Ek kan my niks van gras vertel. As jy 'n nie. bietjie omkom Melkbos, kom sê Hoor vir jy wat my. ek vir julle sny? Weet die gras groei baie moeilik in Melkbos. Hoor jy, ek Dit is sê jou nog kom wel 'n uitsort. issue by ons. So As jy 'n bietjie weet van gras, kom help my uit daar. Alles van Hy gras raak af. was verskriklik naar, maar vir enigiets. En toe sy daar met die weed eater met sy brille aan, daar kan dit daar vertel hy my en hy met die weed eater en hy slaat 'n stuk hondendrol. En dis nat daar, dis 'n papery. Hy sê, toe hy vir homself kyk, toe sit strot behalwe waar sy bril. So in sy tande. My tande, want ek het so gesny. Toe sit daar 'n stuk stront hier. Ek staan in kots in daai agterjaard. Van daai. Slaat hy 'n land. Ek sou vir jou kom sny daar. Antipersoneel, man. Ek sou vir jou kom sny, maar jy moet net daai Frenchies se stront eers optel. Ja, nee, ek het gelukkig my 16-jarige wou bike gehad het, toe sê ek soos, okay, maar dan gaan jy nou sekere chores doen. So ek is nie meer op hondekak duur toe nie. Hy doen dit nou. Dis die beste ding, want kan ek nou vir jou As hy sê, wil petrolgeld hê vir die bike, dan moet hy dan hondstront. moet hy dit optel. Ja. Ja, Want nee, Sakkie, my labrador, dis ek een ding as hy eintlik baie lief vir my Ek het hond, ook maar 'n as hy labbie moet gaan, gehad. Dan ek dink jy gaan vir jou hond. Sulke hope Ja, stront. dis maar sulke hope. Kot en ek kan nie meer nie. Ek het daai poop scoop gekry. Dit elke keer 'n sakkie en as ek daai sakkie moet afval, sit daai stront hier onder my naels. En dan vergeet ek om te gaan was en maak ek vir my 'n broodjie. Kou my naels. Nee. Ja, daai is hulle ou vinnig as jy ou op dit naels kou. Dis 'n baie vinnige remedy. Baie vinnig. Hulle sê aloe goed. Nee, Not druk net jou vingers 'n bietjie in die stront. In hondestront. Sê jy. En dan Sê kry reg. en ek druk deur daai hondestront en ek weet nie net ek 'n lintworm. Hoorie Jay, nee, baie dankie dat jy was vandag. Is ons klaar nou? Hoorie, hoe lekker was Hoorie, maar- dit, hè? Ja, dit is fantasties. Ek wag daar's eintlik te veel om oor te praat, maar ek wil dan vir Ja, jou so sê hoekom ook, is- Rietjie, dis so oor jare. Jesus, ek onthou het jy nog so jong mannetjie was. Ja. Maar hy was nog so maar. Jong mannetjie, wat so skaam geweest. Ag, dankie. Het jy vir hulle het hy gespeel saam met julle? Baie. Ek het baie saam met hom Baie, gespeel, ja. saam met hom en Leani. Saam met my Leani en ja, ons het baie. En obviously al die skouspelle daai tyd en daai tipe goed en nee, dis al 'n Dankie. rukkie. En jy, maar jy's ook nou obviously al vrek lank in die bedryf. Maar ek het nou uitgewerk die jaar. Is my 30ste. What? 30ste jaar. What? Van Hierdie 90 van 96 af. 96 het ek professioneel begin en Ja. Toe was Ken ek jy jy en ja, toe is dit nog ek en Joe. Joe. Joe niemand. Toe is dit my musical theater Ja, al daai daarna goed, en al daai doen goed. daai goed. Ja, dat was so tussen 'n mix Hoorie, maar match. voor dit, vertel net en ek weet nie hoe baie mense dit daar buite weet nie. Jy was deel van die Kanaries gewees, né? Ja, dat was deel van die Kanaries daai tyd. ook. Daai ja, tyd. Ja. Ja. So Kanaries net vir 90 mense wat nie weet nie, dis die 96. Weermag band of wat was julle? Ons is soos 'n Lugmag. koor en 'n a cappella groep en ons het maar so getoer. Ons het basically maar die hele land getoer met 'n ou lugmagbus en 'n trok. Ja, is die lugmag gewees, Ja, nee, ja. Lugmag. Nou, In uniformpie gaan sing in al die kerke. Ek en elke denominasie van 'n kerk. Ons het elke Sondagoggend en aand in 'n kerk iewers gesing in hierdie land. Ja. Yes, maar was dit lekker? Was dit amazing? Dit was 'n absolute jol en daai het my, jy weet, ek weet nie ouens wat koor sing weet die training wat dit jou ore gee en op harmonies en op daai tipe goed is baie valuable. Ja. Ek het nie musiek geswat en sulke goed nie. So ek het my training gekry op Maar hoe het jy praktiese besluit? ondervindinge. Hoe het jy besluit jy wil 'n Kanarie? Kies hulle jou en sê hoorie, kom audisie gou vinnig, jy kom hier troep. Ons staan nie. Hulle het my gevra oorspronklik om te join en toe het ek audisie gedoen en toe ek nou die audisie slaag, toe meneer Adrian Kotse, toe sê hy, kom, hy was so verskriklik so. Ja. Kom. Kom. Net so, dis al. Hy het baie min woorde gehad, maar as hy gepraat het, jy geluister. Het jy in Kroonstad en ook in die koor gesing? Ek was nie. Ek was Drakensberg se seunskoor toe en toe het hulle my Was jy vinnig- toe het was hulle jy my gebliksem kort daar? daar, ja, kort daar gewees. Gebliksem en my weggejaag en toe het ek maar gaan sport doen. Ja, toe besef ek dit was nie vir my gewees nie. Maar hoe lank was jy toe 'n kanarie? En want wat die lekker ding is van kanarie is jy hoef obviously seker nou nie die training te doen wat die ander weermagmanne doen. Nee, Of wil jy doen dit nog 'n jy nog bietjie steeds, jy nog erger. steeds PT doen en al daai. Nee, laat ons op 'n baie hoë standaard gehad, want omdat daar Dominee Adrian Kotse was verskriklik. Hy het gegaan, daai ouens moet ons aspirus opneek sodat niemand kan sê ons is nie. So ons is beter gedrill as enige peloton daar. Hoe is kan dit? ek jou beloof. Ja. Nee, dit was 'n kyk, dit was 'n helse ondervinding, want ek is baie lief vir die militêr. Ek het so groot geword met komando in op die plaas en kadette en skiet en ek het kampe gaan doen in die vakansies om rang te kry. Laat ek die matrieks kan drill. Jy verstaan wat En ek toe is jy sê. nog op skool. So Vrydag was ons altyd drillperiodes gewees. Twee periodes op 'n Vrydag het ons drill gehad. Dan as ek jonger as die ouens het, dan gee hulle my moeilikheid in die week, dan sê ek, nee, ons reg, want hy Vrydag kom, pap. Dan drill jy hulle laat hulle ore kry. So ek was maar en obviously met wapens en die goed, ek het maar met dit groot geword so in daai vibe. Wat So het dis jy hoe ek gegaan het eintlik. Kanaries gejoin omdat ek het nou musiek op skool en daai tipe dinge. Die liefde vir dit, my ma is verskriklik musikaal en so dit was maar eintlik half so 2 jaar, dit was die laaste 2 jaar wat die Kanaries bestaan het. Hulle het hom toe nou op my tweede jaar toegemaak. Kuala Lumpur. En toe het ek nog 2 jaar in die lugmag aangebly terwyl ek musiek naweke gedoen het en Hier in Pretoria se strate nou. Ja. Hier sê ek, my favorite spot daar was aan Sunnyside. Wild Boar. Wild Boar. Wild Boar. Yeah. Karaoke aande, papa. Hoorie, maar Ek het my Sunnyside. lewe gelewe in Wild Boar. Julle het nogal daai tyd en ek dink jy het miskien nog so half 'n bietjie laaste bietjie gevang, maar Sunnyside was nogal so half, dit het later geskuif Hatfield toe met die Dit was square. fancy ou. Ons het Sterland toe gegaan, geloop en Sterland toe gegaan en movies gekyk. Ek het 'n movie club kaart gehad. Want dit was Wat, dan vat jy nou die katte so intoe die Duits. Ja. Nee, ek het nog in Sunnyside area in Berea gebly. En En dit was nie gevaarlik ek daai en tyd Joe, nie, nothing. niemand het nou, hy het nog op 'n stadium sommer ingetrek daar in so 1 en 'n half bedroom flat. Dit het toe op 'n stadium so, jy kon die draai gesien. Jy het die draai Die gesien, gebeur. ja. Jy weet, as 'n ou die eerste keer vir jou Mandrax aanbied op straat, dan sê jy so half, Ja, dit was nie laas week hier nie, ja. Hierdie plek gaan nou 'n bietjie agteruit, so ja, ek was nie baie lank daar nie. Ek het so 2 jaar in die stad gebly. Maar ja, jy kon nog loop in die aande, kon nog al die jolls daar was nogal lekker geweest. Lekker, ja. Ja, dit was 'n Wild vibe. Boar sê. Dit bestaan seker nie meer. Ek weet glad nie of Ja, dit nog ek wonder. bestaan nie, maar Maar ek meen toe skuif het lekker Hatfield, want ek meen Hatfield Ja, daar Hatfield. het jy toe nou ook ordentlik eintlik maar gevang, Hatfield né? het my in my prime gevang. Nee. Ja. Yes, ou. Ek meen waar het jy Dit gesing daai tyd daar Herr Gunters, hulle het so 'n bietjie live shows Ons het nie mos gedoen. noodwendig daar gesing nie. Dit was nie die tyd wat ons met Eden in die beginjare was. Ja. Okay. So dit was nog 'n ek weet Eden in die beginjare was 'n baie theatrical tipe vibe gewees. Ons het Nee, nie ons het- danspassies en goed gehad Ons het appels uit die dak uitgehang Ja, is en ligte en ligte bokse dans gebou en en- opgeset. ja. Ons setup vir ons show het ons omtrent 3 en 'n half, 4 ure gevat. What? Elke keer. Maar was dit glad Met nie 'n soos trailer en was dit aangekom nie met al 'n die pop goed. boy band? Dit was 'n boyband style, maar Ja, maar dis deel theatrical. van dit, verstaan. Theatrical, jy weet, op bokse gedans. Ek dink nie hy weet wat beteken theatrical nie. Is dit hoekom jy nou so onseker lyk? Ja. Onthou Maloney's in Drop Zone. So my punt is daai ons show daai tyd het nie gewerk in 'n Maloney's of in 'n daai vibe. Nee, het sou nie. Het sou nie gewerk het nie. Dan waar het julle nou maar meer teatertipe shows gedoen? Yes, ou, ons het nie skole. Ja, skole, feeste, Weet, alles. dit was die jare wat eintlik al die shows daai jare, ek weet almal wat getravel het daai jare. Dit was eintlik maar net skole. Ja. Skoolsale, 100%. skool En setup, kerke. almal sit in kerke, Kerke ook, groot ja. kerksale en dan het jy nou maar die stage gebruik en Ja. jou scenery opgesit en ja. Gevlieg, het julle gevlieg uit die dak uit met kabels gekom of was Nee, daai tegnologie nog nie nee, ons daar? het die appels gevlieg, maar ons het nie. O, julle het nie Ja, self die appels gevlieg van nie. Eden. Jy weet. Dit was funny. Nee, ek Dit was onthou. baie funny. Ek onthou daai dae. Maar Jesus, maar julle het hom maar groot geslaan. Ag, Maar het jy was 'n was mos lekker job. oorspronklik nie eers deel van Eden. Nee, ek en Nee. Joe was toe nog Yes. Jy weet, ons het so 'n album uitgebring wat baie min mense van weet. Ja. Wie is jou papa? Okay. Ek onthou dit. Killer song geweest. daar Maar wat was die groep se naam? Was dit Joe and Jay? Ja, was net Joe en Jaco. Joe en Jaco. O, jy was nog Jaco. Ek het daai maar tyd. Jay geword van Eden af omdat Ons het 'n aanbod gekry uit Australië uit daai tyd. Savage Garden en Kylie Minogue se mense om Australië toe te gaan. Hulle rekordlabel. Ja, want ons het 'n Engelse album ons opgeneem, Point of No Return. Toe kry ons 'n record kind of interest daar en ons het op die einde nie gegaan want ek soos, ek wil nie Australië toe gaan nie, ek wil Afrikaans sing. Ja. Nee, maar was dit op die kaarte? Dit was op die kaarte, maar ons het toe nog, ag, ons het redelik, ek dink dit was maar redelik konsens. Ek dink van die ouens sou seker wou gegaan het, maar ek vir my op daai stadium 5 jaar Australië Ja, ek toe te hoor jou. gaan met die hoop dat iets gaan gebeur aan 'n Engelse mark. Ja, dis nie 'n certainty En nie. daar's niks certainty, soos ons bedryf het nie certainties nie. Dis ek net soos, nee, maar en as jy dan terugkom, is jy verlore, want dan is jy 5 jaar weg gewees. So, ek kan net sê nee, wat ons hou maar by die Afrikaans. Maar toe het julle dinge nog nie regtig so heavy gehappen met die Eden ding nie. Was julle toe half nog so half van die bou hier? Dit het toe begin. Nee, dit het Dit is O. toe dit toe half, ja. Ja, daai album. Daai Point of No Return album. Dis 'n maar goeie album. Maar dit was obviously alles Engels en alles, ons het, ek dink ons het 'n jaar en 'n half gemix aan daai flippin album om te kry. Ja, ek meen as vir daai tyd, even as jy hom nou nog luister, ja, dis international. Ja, dit is was regtig. Maar dit was die plan, jy weet. En dit is so goed geskryf en produced. Wie het gehelp Daar daar was met die Ewald, Arrie, jy weet, Ewie en Arrie het hulle was Johan, maar Johan het monsters. bietjie gepen. Johan het gepen. Ja. Shona, almal eintlik maar hier en daar 'n bietjie hand bygesit, maar dit was maar meestal gedryf deur die cholesterolbroers. Die cholesterolbroers. Ja. En hulle, ek meen, dit was amazing. Ons het daai jare baie by hulle geleer. Want daai ouens daai Julle tyd was in 'n eintlik studio hulle, te gesien. julle was hulle eerste kunstenaar. Ja, ons was hulle wat eerste gesign signing het, dink ek. op Coleske Artists, wat hulle die label eintlik van hulle afgeskuif het na ons gaan nou 'n bietjie begin mense sign. Ons het nog hierso in Silver Lakes, man, uit Arielle se huis uit. Daai eerste paar jaar was net en dan daai Maggie het ons party aande, dan loop sy by daai trap af, want sy nou genoeg gehad. Ons het ons 2 uur die oggend nog in mix of So kyk gou hier om jou. Kom sy daar uit dan met haar pyjamas en dan sê sy, "Julle is nou klaar." Alright, sorry Maggie. Al hierdie bystrips, die deure, daai Dit kom van daai studio af Hier daar. agter jou die diffusers, dit kom uit daai studio. Daai studio uit, ja. Ja, toe Ariel Wat by die die huis huis was. verkoop, toe vat ek die goed. As hierdie diffuse boxes net kon praat. Ja, nee, dit sal nie goed wees nie. Dit sal nie goed wees nie. Ja, yes. Alles verklap aan dit. Maar toe daai die Eden ding nou toe, ek meen toe ontplof en toe hardloop julle wat? Goeie 15, 10 jaar met 16 jaar. 16 jaar. About, ja. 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 En dit was, well, obviously was dit vir almal half 'n stepping stone, die idee oorspronklik. In die eerste 5 jaar het ons regtig gesukkel. Ons het regtig die ding wou net die Heeltemal elke jaar vlak. gedink. Ons het letterlik eerste 5 jaar daartoe dink ons, okay nee, ons gaan maar hierdie ding stop. En toe eintlik ironies wat gebeur het is, ek kan nie onthou watter minister of wie ook al dit was nie, maar daar het op 'n stadium 'n minister gesê Afrikaans, hy sal Afrikaans doodmaak en hy gaan nou seker maak dat niemand dit meer praat en niemand dit meer gebruik nie. Hy was nogal arrogant daaroor. En toe besluit ons net soos van hier af, jou gat. Toe is daar nog 'n hele herlewing in die weet in die ou dae was die, as jy Afrikaans was, moes jy so half bietjie ja, as jy Rock Spider, Clutch Plate, Dutchman. En daai move het, ek het dit voor my oë begin sien gebeur. Reg oor die hele industrie. Ewe skielik was Afrikaans daai trotsheid en daai Jy's ding 100% het reg. so begin develop jaar na jaar het dit man gesnowball. Om trots te wees om Afrikaans te wees en om Afrikaans musiek te En luister. cool en cool te wees om te Afrikaans luister. is jou taal, ja, dit is cool. So daai herlewing het gemaak dat Eden ewe skielik, ek meen dis met goed soos Is jy bang en Knie lam en daai songs. Ewe skielik toe's ouens soos nee, ons luister na Afrikaans. Want hulle het ons probeer stop. Onderdruk. Ja. Onderdruk. Jy's En eintlik ek dink reg, dis ek het amazing eintlik turn of events gewees vir Afrikaans. Vir Afrikaans. Mens vergeet eintlik, dit was 'n groot oorsaak wat Dit was. daai sekere minister. Ek het nog nooit weer daaraan gedink nie, maar dit was dit. Ek onthou dit soos gister, ek kan nie onthou Huh? wie hy was nie, maar hy Ja, dit was die een of hy was ander redelik arrogant daaroor dat hy gaan ons En dit wys jy die Afrikaner Uit die het net skole uit, besluit, uit alles se uit. moerpel. Jy Ja, gaan nie so oor precies. ons taal praat nie. Ons moet hom eintlik dankie sê. Nee, want hy het die precies. ouens 'n bietjie kwaad gemaak. Bietjie rondgeruk en toe ontwikkel daar hierdie hele Afrikaanse musiek movement van trots op jou taal. Ja, talk about a Dit is amazing, backfire hè? vir daai ou. Ja, exactly. Hy het ons kwaad gemaak. Nee. Kyk waar is ons nou. Kyk waar is ons nou, Oor die bosse en toe was dit vir jou moeilik om toe weer solo te gaan na Eden? Dit was nogal daunting, want obviously jy weet mos nou maar 'n boy band uit 'n boy band uit. As daar nou al daar's in die history mos maar ouens wat gaan, maar dit is nooit regtig, dit werk nooit regtig dieselfde as wat daai band gewerk. Almal altyd is 'n ou solo gaan uit 'n band uit. Maar ek was nogal, ek het altyd geweet dis wat ek gaan doen either way. Of 21 jaar was, Ek hoor sal jy, nog of jy nou steeds deel van die daarna band is of apart is, ek sou jy gaan anyway dit doen. daarna solo gegaan het. Want dis maar wat ek doen. Dis wat jy doen. So dit was maar daunting in die begin. Ek het baie lank gewerk aan my eerste album, weer ook saam met, jy weet, Ewie, Rihanna en hulle het lekker sommer op daai ding gewerk en maar probeer skryf wat ek gelike het. 'n Bietjie meer in die pop rock genre, 'n bietjie meer daai tipe goeders gedoen. En ja, dit het toe baie goed gedoen. En toe sê ek net soos, okay, maar Ja. En toe just kom keep going en dan kyk ons maar wat gebeur. Nee. En toe kom Liane en toe, ja, julle Yes, het ja, dan maar daai 'n paar duet. lekker duette. Toe raak julle twee verlief op mekaar. Dik, Ou Barry. Dik verlief. Ou Barry weet. Dis my tweede vrou daai. Ja, maar julle twee het en ek toe julle twee, dit was ook soos ons het nou eintlik laasweek met Vanessa Marie gepraat oor die chemistry wat mense dink ons is verlief op mekaar gewees en daar was 'n ding tussen ons met, en ek sweer ek dink dit Dis was dieselfde dieselfde ding. ding gewees met julle. Nee, dis hè? definitief dieselfde ding. En jy weet hoe's ouens ook. Jy weet mos hoe's ouens. Ag, ek meen, En almal, eerste almal sê ding, hy. hey, het jy dan gegaan sê hy, daar? sê hy, het jy al daar, dan sê ek nee, maar dis is my sussie daai. Dan sê hy, Dis "Ag, come presies. on man, jy kan my sê." En dan Maar nee, weet jy jy doen iets reg. As jy daai, as jy mense kan amper Maar laat chemistry dink, is net presies. Ja, dit gebeur. En ek meen ek Leantjies, ons show nou nog. En ek meen ek is nogal keen om weer 'n bietjie 'n lekker song saam met haar uit te bring. Julle moet. Maar daai goed het net, die frekwensies in ons stemme het net absolutely gegel. Dit het gewerk. Ek dink is ons al twee het so daai 2.5 3K daai Ja. Daai frekwensie skerp daar. frekwensietjie op die oor. Ek hoor, ja. Ons het hom al twee. So as ons dit saam doen, maak dit eintlik half mooi. Nee, dan is daar 'n ontploffing in die oor. Jy's 100. Daai midrange wat so sny in die ore. Ons het dit hom al twee. So ons het die eerste keer opgeneem saam met Eden, toe sy saam met ons You're My First Love, dink ek. O ja. As 'n song om op te sit sommer net met haar op. En toe kom ek agter my, Jesus, ou, hier's 'n magic tussen my en haar stem. En toe direk na dit, toe gaan ons straight in. Toe stop my hart. Toe stop my hart. Dit was om huge. Jesus, dit was 'n massive. Ja. Toe kom ek het agter my, hier is hierdie werk en toe is Ariel ook, nee, hulle is baie keen. Toe begin ons saam met Johan songs, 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 songs. En die lekker dansie goed, jy weet nie, daar vat hy se nie. Naweek lyfies. Ja, naweek lyf. Hier hit Toe na maak ons hit. Julle het, ek sweer, elke song wat geland het was 'n hit daai tyd. Ja, ons was baie lucky dat mense het gelike om duet te skryf. Op daai stadium was hulle baie keen om vir ons songs te gee, verstaan? So ons het access gehad tot amazing songs Ek en hoor jou. writers. So ek dink dit het 'n massive verskil gemaak. Nee. En obviously Johan Vorster, jy weet jy, so monsters skrywer. So. En hy het maar baie, hy het hand in meeste van daai goed gehad. Maar ja, ons het oor die jare het baie ouens ons die amazing songs gepitch en ons het net soos, jy kan dit nie op. Nee, presies. Jy moet dit gaan doen. Ja, what a crazy time. Wanneer laas het julle ietsie saam? Julle obviously, soos jy sê, julle doen nou nog so show saam en as julle daar is, doen julle 'n paar duette, maar wanneer laas was daar iets wat julle letterlik opgeneem Ons het? het bietjie lanklaas. Ons het 'n song opgeneem van oorlede Johan Oberholzertjie. Dors was die laaste song wat ons gedoen het. Ja, dis waar. Wat hy nog so in rap in die song. So. O. Dis my baie lekker. Ek sê nou en dan jy weet, Johan Oberholz het 'n groot gros van my musiek geskryf. Voor sy Hy het jou verstaan, voor hy ja. oorlede. Hy het my vibe verstaan. Ja. Ek meen, jy kan maar dink aan baie van die tunes. Baie van die goed Stout was gehad en al daai lekker tunes het hy basies uitgeskryf. Twee en ek het nou net nog so 'n lysie probeer maak van wat hy alles geskryf het wat ek nog steeds nou in my show doen. Ja. So Johan Oberholz het nog 'n redelike presence in my. Nee, hy leef nog, ja. Maar dit is lekker om daai song te doen, want sy stem is al op. Hy rap so 'n bietjie in daai song. So ek het hom net so gelos. As ek hom doen met die shows, dan sê ek O, vir o, hulle, jy los dit hom in die show ook so. Dis Johan Oberholz en Ag, hy awesome. praat hy nou weer 'n bietjie met ons. So ja. Hoor die vriend, en dan hoe lyk jou dinge die jaar? Hoe music wise? Daar planne. Ek val bietjie rond, Rietjie, maar ek is baie keen om weer 'n bietjie, ek wil eintlik net so 'n bietjie 'n paar songs indruk en record en klaar kry dat hy reg is om te kyk wat wil ek release. So ja, ek is aan die werk aan dit. Maar dit is eintlik nog baie nou. Ek het baie lank lank 'n bietjie aandag gegee aan nuwe tunes. Nee. So, Ja, nee, toe maar ek ook. Ek moet het maar. laas jaar omtrent niks uitgebring. Waar record jy dan as jy nou nuwe songs, waar kry jy nou nuwe tunes? Skryf jy ook self so 'n bietjie? My skryfwerk is maar baie limited. Is dit? Maar weet, my skryfwerk is gewoonlik maar die hoek of die idee of die lyriek op 'n hoek of so iets, en dan as ek dit het, dan het ek lekker access tot ouens wat kan help om daai ding te weet, bietjie Om vleis aan die af te been rond te en sit, vleis ja. aan die been te sit, ja. Soos met Rowwe Bliksem met Rian, jy weet, ons het nou 'n bietjie idees gehad en goeters, en toe ons gaan sit in die oggend, toe is daai song. Wel, het eers so halfuur rondgeval en toe gaan haal ek 'n bottel brandewyn. Ja, Toe nou sê maar Rian, sien ons jy. kan nie 'n brandewynliedjie skryf sonder brandewyn. Sonder brandewyn nie. Dis En maak toe nie was ons sin. op die tweede glasie brandewyn, toe val hy ding net in plek. Toe skryf hy homself. Toe skryf hy homself. It's amazing, hè. Ja, ja, toe val hy ding, dit ek Rian en Marno. Toe sê ek beloof, is dit 20 minutes. Nou, maar nou, en dan Dis vra mense daar buite hoekom Die brandewyn en die drink ons song was saam klaar. Ja. Ja, Dis amazing. 20 minutes. En toe skiet ons reguit van daar af, bel ek vir Paulo en sê ek vir hom, hey, wie is in die studio, jaag hulle weg. Ons is nou daar. Ja. Toe kom ons daar aan met die brandewyn in ons gat en ons record daai song net daar. En dit het, en dit en daai song het ontplof. Hy het geloop. Ja. Ja, hy het geloop. Rowwe bliksem. Dis amazing. Ja. Rowwe bliksem. Dit is weer die ding, ek dink die ding van dit is dit som jou ook so bietjie op, want ek meen 'n ou was maar Dis toerdery ook wat gewees. dis ook omdat dit so maklik was om te skryf. Nee. Ja. Stoutgat en rowwe bliksem. Het jy nog al 'n paar rowwe dae? Ek meen, Ja. mense weet nou jy is maar bietjie stouterig en goed. Is Ja, daar is daar Maar iets wat jy soet stout. is daar iets is jy's daar reg? iets uit die Eden daar wat jy graag vir ons wil Ja, wat jy vertel? graag wil Ag, ek deel. sal vir julle vertel, man. Henry, Kom ons hou haal net net, eers- hou net aan rol. Ons haal hoor. net hierdie goedjies eers af. Rol met hom. Maar jy het hom nou, ek moet sê, jy het baie rustig en dit is altyd flippend lekker om jou te sien. Veral as ons daar by Afrikaans is groot. Dit hier ons lag hom in daai kamer en 'n ou kuier nog steeds Julle lekker. is my medisyne. Dit is altyd lekker julle twee, veral as julle saam is. Ek sweer as julle saam is, is ek soos ek weet ek gaan lag. Ek weet ek gaan goed voel. Ek vergeet as ek pyn het. Hoor hier, Ek ons weet die lag- ouderdom het ouens soms altyd pyn, maar Ons ek lag hom lekker. het niks pyn as ek saam met julle. Julle is medisyne vir my. Liefde en medisyne. Ja, en dan neek ek almal se liedjies op haar. Ja, se lyrics. Ja, ons moet van daai goeters. Imagine ons kon dit ook hier opsit. Ja, so stout gat trek. Ja. Yes, ou. Wat jy dan maar 'n Dit paar sal soos mooi 'n- woorde ingesit in 'n paar liedjies. Dit sal soos 'n Shane die Vark vibe wees. Ja. Hoorie maar jy, ek meen jy het 5 lighties. Ek meen maak dit 'n 4. ou, jy het 4 4, ja. lighties. Jy's moenie vir my nog een gee nie. Sorry, maar daar is nog een op pad. Skiet ek Nee, klaar. Nee, hy het ons laat weet. Hierdie gegapery nou. Nee, daai boot het my seer gemaak. Ek's nou Hoor jy, klaar. ek weet nie, al twee weke ek het nie nou hoe doen daai bote nog steeds nie. Nee, my ek het rof. 2011 laas. En toe convince Toe het jy vergeet hoe toe Kurt my toe het jy vergeet hoe erg dit is. Toe gaan ek maar weer. Maar hoorie, dit was toe nou lekker. Nee, dit is 'n jol, maar jy's ou klim daar af as jy's man down vir twee Maar wil jy weke. nie saamkom nou weer? Ons as ons nou Ja, yes, hierdie keer, ek weet nie, jong. Daai goed maak vir my klaar. En ek dink ou, jy het elke dag die risiko om in 'n koerant te beëindig. Dit is so. Op te eindig. Maar dit is so half die boot is in 'n wat noem jy die sone? Dis no man's land. So dit is tel een no niks man's tel nie. Niks tel nie. Sure. Verstaan. Maar almal het kameras. Kameras maar soos as jy sê nou as jy vrou verneek of goed, dit tel nie want as jy's aan 'n duty free. Nou al duty free. Jy's in 'n duty free. Duty free. Dit is so Mia sal actually verstaan, hoor. Hulle weet. Sy sal vir my dit imagine. sy sal vir my kort knip. Ja nee, ek spot sommer nou, maar dit is lekker. Dit is 'n jol, maar dit is die probleem daar is jy kan nie in die kamer bly nie, dan dink mense jy's 'n Lyk poepel. scenario, ek is reg. Jy Ja, moet dan uitkom. dink hulle jy moet uitkom, maar as jy jou voete daar uitstap. Nou ek het nou obviously ook nou nog 'n reputasie dat ek like om saam met mense te drink en dit is hoe ek like om 'n doppie saam met mense te vat, maar nou dit gaan te ver. Want die oomblik as jy daar uitstap op daai dek, die heel eerste tafel, "Ajay!" Ja, korrek. Ek het betaal nooit vir drank nie wat kry Nee, is. dit is Ja. Maar Jesus, voel Maar dit hulle het vir jou sy van hierdie nagevolge, kant ja. van die dek af tot aan die ander kant, dan is jy man dan om die kamer toe gaan. Ja. Nee, dis En wild ek op meen daai gaan nou boot. ook jy moet kamer toe gaan, maar gaan nou ou. Nee. Dis die Jy ding. eindig daar in die klub op in die aand. As jy weer sien is jy 5 uur besig om te langarm met Danny Smoke se ma. Jy weet op 'n ryfliedjie. Op 'n reis. Ek vat daddy se water. Kom dan nie. Ek en sy two-step op 'n ryf, hoor jy? Dit was so snaaks. Maar jy weet hy het was dit op Kurt se boot? Ja, Sam John de Villiers. Saam met John de Villiers. Henry, Dink jy hulle gaan gou weer genooi word? Om baie te doen? hy boek ons Tox and Chops om te gaan nou op hierdie boot en toe is ek nog nie deel van die Tox and Chops span nie. Ek gaan net saam om hulle dan nou aan te kondig en bietjie MC te wees en die eerste sê net maar gesprek is sê net maar 10 hierdie aand. 9 uur toe gaan lê ek. Alala. Ja, toe het ek hierdie verniet boottrip wat ek eintlik op moet werk en Kurt het my toe nou nog nie weer genooi. Op die dit het gelyk of ek en Jean de Villiers lang arm. Op daai Ek het so 'n aantal op in die klub gehad saam met Snotkop. O ja. Wat ek gedink het ek is weer my prime en ons het soos 'n dance off gedoen. Ek weet nie, ek hoop nie iemand het dit ooit afgeneem nie, maar yes, dit was 'n rowwe aand. Op die proper dance off, ek en Snotty. Op die boot. Ja, op die boot daar O, agter by in die die disco. By die disco, by die disco. Ons vat ons by die disco. Disco. Ja, nee, maar dis die probleem met daai bote. Het ou verloor jou in die Jy verloor biesies en jouself. Jy gou maar ek moet sê. jy gaan 'n bietjie mal, hè. Jy's van 50 af weer 25. Ek moet jou sê daar's 'n storie, maar ek weet nie of ek met dit seker maar Jy moet kan dit vertel nie, vertel. maar Hier is dit van die geslote. boot, maar dis hoekom ek dit was daai boot. Ja, Dit wat was jou 'n gebreek het. Laeveld Agrochem boot wat my gebreek het. Wow. Want toe dis nou daai vibe en almal is daai hulle boerseuns hou van 'n ou brandewyntjie. Ons weet dit. Hulle het ingeslip ook. Hulle het van daai ingesneek. Ons weet mos nou wat het maak hulle. Ja. En dan maak hulle doen my hulle seer, hulle het my seer gemaak. Op 'n stadium die MEC mag nie dit nou weet nie, want ek het toe nou brandewyn het nou gevloei en ek wil toe nou staan daar bo, jy weet, daar op die heel boonste vlakkie is daar mos net rails. Ek wil toe nou daar staan en En P. Bietjie tube swaai. Jy gaan in die see pee. Wie pee nie in die see Maar nie? jy gaan mos nou nie see. Ja. Gaan ons nou nie in 'n ou se kajuit inwaai nie. Jy weet. Ja. Wel, dit hang af. Die voor op die boot of agter. Hang waar die wind waai. Maar die grap is ek is toe nou lekker ronde voete en nou weet en nou hierdie en nou probeer nou nog het skelm doen dat niemand moet sien nie en soos die besigheid in die boot is daar is bietjie choppy toe. En ek het amper oorgeval. Maar ek jokkie vir jou nie. Dit was vrek naby. En 'n boerseentjie en sy vroutjie is toe nou hier agter my en daai man gryp my voordat ek oorval. So jy was op pad oor as jy op Was jou eie pad oor. was. Ek sê vir toe hy my hier gryp hier aan die nek en hy trek my terug. Ek weet nie as hy hierdie kyk, dankie, jy weet, ek 'n onthou engel. hy Of was is 'n 'n engel, engel. hy het my gered. Wys jou. En toe besef ek net, ou moet nie van hierdie daai is Jy's dood. As jy daar val, is jy weg. Want as niemand jou sien nie. Nee, jy's kom. Ag, jy kom agter 'n week na die Wat boot het ek in gedok elk het. geval, presies. Wat het ek in elk geval van bootvoete? Nee. Jy moet mos nou leer hoe om die besigheid te loop. Nee, ek Nee, hoor nee, jou. goed, maar ek sal vrek op 'n boot. Nee. Nee, ek hoor jou. Okay, so dan moet jy miskien nie saam gaan. Maar ek meen nie een van ons moet eintlik saam gaan. As ons drie saam op 'n boot moet wees. Nee, dit hang af. Soos Dit sal dalk lekker Onthou, my wees. vrou Dan was is dit ons laaste. Plek. My vrou was saam. Dis ons so laaste enige iets dan. Dit help. As 'n ou se vrouens het saam is, help dit ook. Ja, maar dan Nee. dan sit ook boring. Dit help nie. Wat is die doel dan van dit? Nee, julle maar dan moet bring julle vrouens saam en dan bring ek vir Mia saam. Julle weet hoe kuier Mia. Oh goodness. Okay, So dit ja, as baie Mia is, saamkom, dan kan jy nie kuier. Nee, dan moet ek verantwoordelik. Ja, dan moet jy oppas. Verseker, verseker. Nee, daai vroukie kan kuier. Jay, ek wou nog by jou gehoor het voor ons, want ek sien ons gat al 45. Wat nou? O, ekskuus man, praat ons te kap. veel. Ag Henry, asseblief. Laaste vraag. Het jy 'n bietjie sport gedoen? Het jy 'n bietjie ruggas gejol en Ja, dit was vir my ek het eintlik nooit myself gepicture in musiek nie, alhoewel ek baie lief vir musiek was en musiek gedoen het op skool en daai tipe goed. Amazing musiekjuffrou gehad het, blablabla, bla, maar sport was maar my. Is dit? Jou ding. Ja, was jy maar was my lief ding. vir hom. Ruggas, jy was groot in rugby. Rugby en ja, atletiek 'n bietjie, ek het junior SA's. Jy sal nie raai wat het ek SA's toe gegaan nie vir atletiek. Ek gaan raai. Kom ek sê drie sprong. Nee, diskus of gewigskus. Diskus. Jy lieg. Ja. Ja. Lang arms en groot hande. Ja. En ek het so 'n bietjie van jongs af bietjie geleer om daai ding te slinger en toe sê ek dis nog geen tyd vir Frans Kreer en daai manne. Wat hy vir Frans Kreer. Ja. Ek kan hom nie onthou. Ek onthou net vir Ruben. Groot Frans Kreer. En Hoorie, maar toe het jy tegniek gehad, daai hele Alles. twirl ek het ding. daai ding geslingerboet. Slinger hom is hier. Ja. uit. No way. Nee, ek het hom geslinger. 'n Bietjie PE toe gegaan met daai, jy weet, daai atletiek kampe en goeters en bietjie Bos, maar by die jy manne. kan alles doen. Maar dit is Nee, dit is ek meen ek het jou eintlik nou gevra, want dit was die laaste ding wat ek Hy gedink het, okay, jy kan nie sport ook doen nie. Jy moet sien hoe ry perd. Liewe ouwe. Yes, maar ek het maar amper doodgeval op een ook, maar. O, ja. Ja, nee, maar perdry is Perd, jy like is hom. ook oh, is lekker. Daai perde daar waar julle het julle nie een keer 'n musiekvideo ook. Jy het 'n Ja, pel daar daar by Dirk Dirk. Bethlehem se Ja, kant ja. toe. Nee, Harry Smit. Ons Nie Bethlehem nie. Ja, Verkykerskop, Memel. Ja, en daar het jy perde, jy het perde mos daar wat jy gaan. Ja. Ja, Bietjie al, klim en my, go. my ou Boesman is nou al, hy is nou al pastures toe. Hy is bietjie oud. Ai. Maar- Donkie, hy's nou al 'n donkie. Hy is ja, hy is nou oud. Maar Boesman was omtrent op al daai video's wat ons gemaak het. Ja, daar was 'n perd en En dit was half jou al, perd, né? Ja. Ja. Ja, ek het op Dirk daai perd mee want dit was die, hy het my gesê ek het spykers in my gat. En as daai perd geklim het en niemand wou daai perd ry op die plaas, het sê ek nee, dis myne dan. No way. So hy het in al die video's gefeature en ja, hy was net 'n crazy perd. Hy het nog in die Modder en Bloed video was hy ook, movie was hy, hy was in bokse Delaray. video's My want bliksem. Is dit die dis is dit die die type- perd wat Delaray opgery het? Daai Nee, ek in die dink dit video? was daai nie. Nee, hy het meer soos die standgoeters. O. Want hy was maklik, hy was 'n maklik perd want hy het plat perd het 'n plat paar en lang. eiers in hom gehad. Jy kon hom net, as jy kon bo bly, kan sou hy enigiets doen. No way. So jy kon hom oor 'n sloot spring en sulke tipe goed en so vir daai Maar goed hy was is nie hy is nie dood nie, hy is nou maar net bietjie oud. Ek dink hy is dalk al nou dood. Is dit? Hy was nou al pastors toe gestuur vir Sê maar jy was hom eintlik opgestop. vir 'n wyle. Opgestop. Kom is 'n perd opstop. Sit jy op full mount daar in jou kroeg. Op wielietjies. Dan kon ons hom actually Dan kan gebruik ons het by hom ry. Afrikaans is groot. Dan kan ons hom nog ry. Ja. Dis 'n grappie vir die perdliefhebbers. Hoorie Jakkals, dankie dat jy hier by ons kom kuier het. Ek weet dit voel Dit is flippin moer so lekker. oppervlakkig wat ons nou gesels het en maar Nee, hoor jy, ek dink nou ek gaan nou hier wegloop met 'n helse groot kop want julle twee maak 'n ou soos amazing klink. Hoorie, en die mense met jou boek, né? Show Eyes J laat loop nog met die dinge. Ja, Jy ons kap gooi hom. nog all the way. Ons kap hom, julle En kan- mense kan jou en Liani as hulle wil nog saam boek en al daai, né? So as jy vir Jay wil boek is by info@vocalevents. Hy lieg. Jy's by Cam. Cam? Ja. En Liani is daar by ons by Vocal Events. So hulle kan net nee, hulle man. chat met ons en dan gat julle. Ja, boek, ek is daar. En ons kuier lekker en dan vat ons kyk ons waar die aand ons vat. Wie wil nie die rofste bliksem by hom hê nie? En jy is nie meer so rof nie. Jy kom, jy doen die show en dan raak jy miskien rof daarna. Ek raak nie meer so rof nie. Ek het nou 'n bietjie gechill. Ek het nou so 'n bietjie limits vir myself gestel. Maar dis Nou want goed, mens moet. Mens moet, maar ook omdat jy weet ou se liggaam aan binnekant is ook nou nie meer. Hy sê vir jou. Ja, hy sê nee, ook dis vir jou, jy kan dit ook nie aanhou doen nie. Aanhou en aanhou nie. Recovery vat 3 dae. Anders gaan ons jou moet opstop, hoor. Ja, gee my moet opstop. Dan gaan ons jou moet verseker. opstop. Ja, ook voel. En ek is 'n orgaanskenker, maar ek vermoed hulle gaan niks kan gebruik nie. Hoorie, ek sal daai ding vat. As jy klaar is. Wat sy vellies? Ja. Sy vellies. Sy o. vellies. Daai ander ding is mos goud. Nee, hy het platinum bereik, maar in elk geval. Julle kill my. Hoorie Jakkals, Dis dankie die my langste vriend. episode, sorry julle. Nee, ons kan nog vir ure, hoor jy moet weer by ons kom kuier want ons Ek kan sal met regtig liefde. lekker Ja, in daar is nog diepte definitief. ingaan. En ons gaan nog laat loop met die ding, hoor. So jy gaan dis nou seisoen 2. Jy gaan seisoen 3 en 4 as jy ook hier. Ag, ek sal dit waardeer. Dis lekker. Dis in elk geval well done hoor. Ek geniet julle show verskriklik baie. Dankie, Jakob. Dis soos as my medisyne as ek nie by julle kan wees nie, dan Nee. kyk ek maar dit want dan Vat jy dit. Ja, dankie. Julle is Dankie amazing, dat jy dankie. hier was. We Dankie. love you, man. Dis hier julle ook. Ons sien jou gou weer. Okay, julle. Tata.